ska ek hierdie bag? Kom ons kyk. Daar sit hy dan. Okay. Daar sit hy. Okay. Kom ons kyk, hoe gaan ons maak? Hou hom gerustel. Hou hom gerustel. Kom. Kom. Hou hom gerustel, liefie. Daar sy, daar sy. Kom ons kyk, kom ons kyk. Assai. Daar's 'n uit. Hey nou, kyk hoe byt hy my. Kyk hoe byt hy my jong. Laat ons sien. Daar's hy. Kyk hoe mooi is hy nou. Sjoe. Kyk al. Daar's hy. Daar's hy uit.